Goeiemiddag. Vandag se woord kom uit Genesis 25 vers 7 tot 8 en 11. Abraham het 175 jaar oud geword. Hy het in 'n rype ouderdom na 'n lang en vol lewe gesterf. Na Abraham se dood het God sy seun Isak geseën. Wonder jy soms of jy God reg hoor en twyfel jy met tye aan die sinvolheid van dit wat hy van jou verwag? Staan dan vandag 'n oomblik stil by die Abraham verhaal. God het Abraham male sonder taal met die feitelik onmoontlike getoets. Eers beveel hy hom om, sonder dat hy weet waarheen hy gaan, uit sy land van herkoms te trek. Kort hierna beloof God hom dat hy die voorvader van 'n groot nasie sal word. Maar dan kan sy vrou nie swanger word nie. Abraham moet tot op 100-jarige leeftyd vir sy seun Isak wag en toe vra God dat Abraham hierdie selfde seun op 'n brandstapel moet gaan offer. Abraham het rede gehad om telkens te wonder, hoor ek reg? En dan gerieflikheidshalwe 'n ander koers in te slaan. Maar hierdie man van God kies anders. Hy maak die keuse om God te gehoorsaam ongeag die vreemdheid van sy beloftes en opdragte, en die uiteinde daarvan is dat die Here hom in alle fasette van sy lewe onmeetlik seën en elke belofte in oorvloed nakom. Wanneer jy oortuig daarvan is dat God met jou praat, wees dan gehoorsaam. Bly getrou en volg sy stem onvoorwaardelik. Jy sal die seën van jou gehoorsaamheid in oormaat ervaar. Here, help ons om reg te hoor en dan reg te doen, asseblief. Gisteraand nog het die Heilige Gees my gelei om iets te saai wat vir my kosbaar was. En of dit nou 'n hemp is en of dit 'n ring is en of dit 'n horlosie of 'n sak of skoene is, of dit kos is of dit geld is. Met tye het ek al gedink, hoor ek reg? Want hierdie wat ek het, selfs al 'n Bybel wat ek van 'n baie jong ouderdom af gehad het, wat vir my kosbaar was. Maar ek het gehoorsaam. Ek het dit gaan saai. En die groot beloning is om te sien die persoon se reaksie wanneer hulle dit sien, wat hulle weet waardeur hulle gaan, waarmee hulle besig is om met ons Hemelse Vader te kommunikeer. Om te kan weet dat jy gehelp het vir 'n boodskap om by iemand uit te kom wat vir hulle iets te beteken. En boop dit, talle mere het die Vader my al geseën vir dit wat ek vir hom neergesit het. Moenie huiwer wanneer die Heilige Gees vir jou vra om iets te saai nie. Dit is die Here. Ons as mense is selfsugtig van aard.